My Vader, kan U nie asseblief U planne verander nie? Neem die lydingsbeker van my af weg. Maar maak nogtans nie soos ek wil nie, maar soos U wil. Dis Vrydag. Jesus word gearresteer in die tuin waar hy aanbid het. Maar Sondag is op pad. Dis Vrydag. Die disippels kruip weg en Petrus verloon Jesus deur te sê dat hy hom nie ken nie. Ek ken glad nie die man nie. Ek ken glad nie die man nie. Maar Sondag is op pad. Dis Vrydag. Jesus staan voor die hoëpriester van Israel, stil soos 'n lam wat op pad is om geslag te word. Maar Sondag is op pad. Dis Vrydag. Jesus word geslaan, gespot en opgespoeg. Sê ons het jou geslaan. Maar Sondag is op pad. Dis Vrydag. Die Romeinse soldate gesel Jesus met 'n sweep met stukkies been, glas en metaal wat gedeeltes van sy vlees uitruk. Maar Sondag is op pad. Dis Vrydag. Die Seun van God staan regop terwyl hulle die doringkroon op sy kop druk en die bloeddruppels teen sy gesig begin afvloei. Maar Sondag is op pad. Dis Vrydag. Kan jy sien hoe hy opstap na Golgotha, hoe die bloed teen sy liggaam afdrup? Sien jy hoe die kruis teen sy liggaam druk terwyl hy struikel onder die swaar lading? Dit is Vrydag, maar Sondag is op pad. Dis Vrydag. Kan jy die Romeinse soldate sien wat spykers in die hande en voete van Jesus inslaan? Kan jy Jesus hoor fluister: Vader, vergewe hulle, want hulle weet nie wat hulle doen nie. Dit is Vrydag, maar Sondag is op pad. Dis Vrydag. Jesus hang aan die kruis, bebloed en besig om te sterf. King of the Jews. Maar Sondag is op pad. Dis Vrydag. Die lug is donker, die aarde bewe terwyl hy sonder sonde die wêreld se sonde op hom neem en uitroep: My God, my God, waarom het U my verlaat? 'n Roep wat deur murg en been sny. Maar Sondag is op pad. Dis Vrydag. Op die oomblik dat Jesus sterf, skeur die voorhangsel in die tempel van bo na onder, wat ons sondige mense met die heilige God verbind, omdat Sondag op pad is. Dis Vrydag. Jesus hang aan die kruis, die hemel huil en die hel vier fees. Maar dit is omdat dit Vrydag is en hulle nie weet Sondag is op pad.